Nou ja, as jy ten die tyd nie weet dat die groot ontbyt ons vierde verjaarsdag gevier het nie, en dat ons het eintlik saam met ons kliënte en saam met jou as kyker wil deel nie, dan weet ek nie wanneer gaan jy dit besef nie, maar miskien vandag. Want vier kykers staan die kans om een van vier bederfsessies van Venus Concept ter waarde van R1000 elk te wen. Om in te skryf SMS die woord verjaarsdag, jou naam, jou area waar jy woon en jou vier gunsteling disse wat die groot ontbyt se kombuis gemaak het of in die kombuis gemaak is, na 49905. R1.50 SMS het tot en met 10 voor 8 om in te skryf en onthou, wees in feesgeld. Maar onthou, drie kykers staan ook vandag die kans om 'n Christus strein om 'n detox pak te wen. SMS die woord detox saam met jou naam en van nou na 49905 teen R1.50 SMS. Onthou, jy het tot en met 10 voor 8 om in te skryf, bees en fees geld. Price, motorversekering wat maandeliks verminder. Aangesien het Vrouwendag die maand is, het ek vir Wynand van Vieren van King Price by my in die atelier. Wynand, baie welkom by die groot ontbyt. Dankie Hendrie, ek weet nie, jy weet aangesien het Vrouwendag is wat ek hier doen nie, maar het is lekker om hier by jou te kuier. Ek is seker jy het ook 'n vrou, en Vrouwendag beteken soveel meer rede dat ons ons vrouens kan bederf, al wanneer het by King Price kom. Vierde 20% en bo op dit gaan die motors premies maandeliks verminder. Nou, ek weet nie wie kan daarmee kompeteer nie. Ons is die enigste versekeringsmaatskappy wat dit doen. Jy weet, bekom vandag 'n verpligting kry op vrye kwotaal. So gesels Wynand van Vieren van King Price. So daar het jy dit in die oog en in die gees van Vrouwendag. Nie dat dit ons 'n rede nodig het om 'n verskil te maak nie, maar jy kan nou aanvra vir 'n verpligtingsvrye kwotasie. SMS jou naam na 4334 en al behulpsame en bekwame mense sal met jou in kontak wees. So waar verwag jy? Skuif vir jou versekering vandag. You go girl. Oh, is hier ontbyt. Bly ingeskakel vir jou nuusoeftrek. Bo 50 SMS jou naam na 41288 en vind uit of jy kwalifiseer vir 'n kwotasie met die nommer 1 motor- en huisversekering vir persone bo 50. Integrisure. Integrisure is 'n gemagtigde finansiële dienste verskaffer. Jong mense in Afrika te hoop te gee en hulle te motiveer, en ek hoop regtig dat hulle nie sal ophou nou om dit te doen nie. Maar baie tragies 'n voorval wat plaasgevind het, en ek dink vir haar as 17-jarige om haar pa op daai manier te verloor deur iets wat 'n passie wat hulle gedeel het, baie hartseer. Ek weet die verkeersverslag is geborg deur WeBuyCars. WeBuyCars.co.za, by verre die beste manier om jou ryding te verkoop. Dit is geskryf het so. Wow. Maar die naam, Posty, waar kom die naam vandaan? So, dit is eigenlijk een vriend van ons wat het voorgesteld het. So, dit was Rubber Duck is obviously, en ons gedink, wat is die alleen? Ostrich. Outrageous Ostrich. Outrageous Ostrich sal die werk nie. So, dit was een vriend van ons. Kombuis word met trots geborg deur Be Well. Be Well. Love. Food. Life. Goeiemôre julle, my naam is Izal Hofman, ek is 'n leefstylchef en welkom hier in die kombuis vanoggend.